Hallo julle almal. Nou moet ek net hierdie klank reg kry. Gelukkig Manie sit daar agter en dis nou sy verantwoordelikheid. Maar baie welkom vir julle almal. Ek is baie bly julle is hierso. Ek sien so daar by die ander gemeente daar's so 'n bietjie verwardheid by die ouens want ek sê nie vir hulle ek is hier of ek is daar nie, want as mens nou dit doen dan gaan dit ook nou nie lekker werk nie, so ek bly so half stil en almal bly so half stil en eintlik niemand vra nie, maar almal wonder wat gaan nou gebeur en wat gaan vir wat. Maar dan sien ek word al hoe gryser want my werk raak al hoe meer en dit maak my dit maak my meer bekommer as enigiets anders, maar baie welkom julle, ek is baie bly julle is vandag hierso. Ons gaan ons in 'n tyd gaan ons momentum kry, ons moet net aanhou en die Here vertrou. Ek dink ons sal regtig rigting kry as ons as ek my verantwoordelikhede aan die ander kant so 'n bietjie minder maak. Dan gaan ek meer in 'n week ook hier betrokke kan wees en kyk hoe ons uiteindelik die gemeenskap hier om ons kan bereik. So op hierdie stadium kom net asseblief Sondag, dat ek daarom nie net vir my vrou en my kinders preek nie, solank julle is, ons daarom iemand om voor te preek of die woord mee te breek, dat ons eerder so sê, maar baie welkom, ek is baie bly julle is almal hierso. Dis lekker om julle hierso te hê. Ons het nou laasweek het hierdie twee nou hulle eerste vuurdoop gehad. Nou ja, hulle het ek het gehoor die ouens het dit goed gedoen, hulle het net bietjie sag gesing. Vandag klink dit vir my al baie beter as daai eerste dag toe ek hier gesit, toe hier begin oefen daai eerste dag, dog ek by myself, ag Here, wat het ek aan myself gedoen? Hoe gaan ons hierdie hele ding aan die gang kry sonder geoefende orkes? Weet ek is so gewoond. Ek het eintlik vergeet, daar was 'n stadium wat ek die musiek self gelei het. Toe kon ek nog 'n bietjie gitaar speel, nou het ek al verleer. Jy weet, dit is net so hoe die Here ou vat op 'n pad en dan uiteindelik dan besef jy hoorie wat jy het en dan wonder jy hoe het jy daar gekom en dan weet jy hoorie dis eintlik maar net die Here wat ou tot daar gebring het. So maar vandag gaan julle hulle hoor, hulle sing pragtig en ek is baie bly hulle is saam met ons hier so hoor. Die Here seën vir Manie daar agter met die klank en die video-opnames ook Tini baie dankie julle. Goed, ons gaan net saam staan en dan gaan ons bid en dan gaan ek net 'n paar afkondigings doen en dan gaan ons 'n paar liede saam sing, lekker saam sing en dan gaan ek die woord bedien. So kom ons staan net so en ons vra die Here se seën. Nie gaan 'n klompie mense nog inskakel ook nou wat gaan inloop wat mense wat van Peersdorp afkom. Wat vanoggend hier moet wees. Ons sal nou sien hoe kom. So verdra nou maar as hulle dalk inkom. Nie te veel bekommerd wees nie. Goed, kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u goedheid en u guns en Here, ek loof u en ek eer u en ek aanbid u. Here, baie keer is ons so bederf met al die goedheid, Here, en wanneer ons dan so 'n bietjie in die diep water ingegooi word, dan wonder ons, Here, hoe gaan ons nou aan die ander kant kom met so 'n proses? En ek dank u dat ek net so bewus is, Here, van die feit dat u is in beheer. En Here, u het vir my woord gegee om hier te begin en ons staan op u woord en daarom wag ons, Here, dat u vir ons sal deurbreek en ek wil bid dat u ons sal help om Here, die hele gebedskant van hierdie gemeente, Here, uit te sorteer. Hier's 'n klomp mense wat op Sondaande kom, Here, wat nie in die oggend hier is nie, omdat hulle van ver af kom, van die ooste van Pretoria af en selfs van Eersterus af. En Here, ek wil bid dat u ook vir hulle sal seën en ook vanaand, Here, waar ons hulle gaan bedien met die woordskool, met die disipelskapskool, dat u hulle sal vat van krag tot krag en oorwinning tot oorwinning. Here, ons het verlede week so 'n wonderlike tyd in u gehad, terwyl ons gepraat het oor gawes en die verantwoordelikheid daarvan. En ek wil bid, Here, dat u net die koninkryk sal laat kom vanmôre in Jesus se groot en verhewe naam. Seën ook vir ons, Here, die voorsang en alles wat ons doen tot eer en verheerliking van u naam. En ons prys u daarvoor en ons eer u en ons aanbid u en die volk van die Here sê amen. Baie dankie, julle kan maar sit. Ek gaan net 'n paar afkondigings maak en dan gaan ek oor na die gaan ons lekker saam sing en dan gaan ek oor na die woord van die Here. Goed, julle, ek wil net vanoggend het ons eintlik so 'n bietjie spesiale gas hier. Nou Martin en Zoandri, sy's nou nog nie hier nie. Ja, dis nou hulle het nou besluit hulle gaan soms tydens so 'n erediens trou. Nou ek is baie bevoorreg om daai jong man na die Here toe te lei. Toe sy koppie nog so 'n bietjie al die kante toe gehardloop het met snaakse dinge wat hy gedoen het. Ek het hom hier in hierdie gate van hierdie gebou hier langs aan laat werk, 2 meter diep, 1 meter by 1 meter wat hy daai goed moes grou in die swart turf. En dan het die daggewalms tussen dit uitgekom en die dwelms hier tussen die tande, maar hy het gewerk daar en hy moes vasbyt en vandag dien hy kind die Here. En is hy my seun en ek dank die Here vir sy goedheid en vir sy guns en dat die Here hom so aangegryp het en hom verander het. En vandag is dit hulle huweliksdag. So hy en Zoandri
gaan trou vandag. Hulle het net 'n paar mensies van hulle familie genader om by te woon. En ons gaan dus die troue direk na afloop van die diens doen. So ons gaan eers saam almal koffie drink. Ek wil nie julle moet nou loop as julle klaar is nie. Ek wil dan ten minste so 'n bietjie hoor dat dit met julle alles gebeur in hierdie week. So ons gaan direk na dit as so by 12 uur se kant, 11:15 se kant gaan ons met die huwelik begin en dan gaan ek weer preek. Hulle weet dit net nie. So jammer vir hulle kry hom 2 keer vandag. So ek wil seker maak as hulle hier uitstap vandag, dan sal hulle redelik uitgesorteer word. So maar in elk geval, so dit is hulle spesiale dag en ons sal hulle ook net so welkom sê en baie geluk ook en voorspoed met die pad wat voor lê. Goed, ek wil net die ordereëlings rondom die offergawes as gewoonlik neem ek dit voor die tyd op, maar ek gaan dit maar so nou terwyl ons nou nog in die proses van vorming is. Gaan ons sommer na die tyd kan jy maar net hier verbystap, hier's 3 mandjies en as jy offergawe wil ingooi, kan jy dit insit. As jy jou 10de wil ingooi, kan jy dit ook maar net insit daar. Jou 10des kan jy maar in 'n koevertjie sit, dan weet ek al merk ek dit is 'n 10de. Ons het my gemeente se finansiële beampte aan die ander kant bestuur vir ons al die finansies. En sy's kwaai. Sy maak vir jou op, want elke liewe ding wat daar uitgaan moet daar nou bewys van wees en dit is reg so, want kerke misbruik geld. En ek wil die Here dank ook vir dit, so ons is dan ook daar uitgesorteer. Goed, julle dan vanaand 17:30 gaan ons by Herbou se huis, die disipelskapskool bywoon en ja, Jeannie, ek was so bly verlede week dat jy was man. Sy is ons buurvrou, sy bly langs aan in daai groot huis. Nou ek haar seun was die oggend teen die sê ek sal weer ek my ma saam. Toe sê ek nee, prys die Here, hier het ons klaar die evangelis ook aan die gemeente in die aand toe kom hy met sy mamma hier aan. En sy het hier ingestap en hulle het net so ingeskakel ek dink die opleiding wat ons gedoen het verlede week, die Here se gees was net daar teen. Dit was net fenomenaal om te sien hoe dat die Here elke sinnetjie vat en net so in die harte van die mense implant. En soos ja, klaar as uitstap sies ek sien julle Sondagoggend en Sondag aand, so ek hoop net sy is vanaand weer hier saam met die seun. Maar sy was Woensdag aand by die bidtie. So kom ons gee haar 'n hartlike hande. Klap saam met Jan. Prys die Here man. Hy is getrou, so ons eer die Here. Ek het gereël van daai jong man ook leer om op die dromme te speel en die ander jong man wat hier sit, waar is hy nou? Jesus is daar hier voor, hy het al 'n bietjie so een lesie gekry, ek gaan vir Anton inbring om hulle 'n bietjie te leer en dan gaan ons so begin. Ons vat hierdie jonges. Sion het gesê sy wil op dromme speel. Nou ja, ons ons gaan nou kyk hoe gaan dit, maar ons gaan hulle almal toerus die wat wil. Ons eer die Here daarvoor. Goed julle, ons gaan saam sing net Woensdag aand het ons biduur. So teen 1900 uur, so ek gaan dit self lei Woensdag aand. Ek is hier hierdie week as verby is kon ek nie hier wees nie. Maar ons gaan Woensdag aand by mekaar kom om dan saam te bid en my hele fokus in hierdie gemeente is nie net ek wil nie net 'n gewone gemeente plant nie. Ek het te veel in die kerkwêreld gewerk. Ek wil 'n gemeente plant wat soekend na God is in gebed sodat ons verantwoordelikheid rondom Suid-Afrika kan nakom. Ek wil jou vra, dink jy God kan hierdie land red? Amen. Ek vra, dink jy God kan hierdie land red? Ek glo dit met my hele hart. En God het 'n profetiese woord in hierdie week laat uitgaan. Ek het dit op die groep gesit. Van 'n of ander jong man, ek ken hom nie, wat hy presies dit wat ons oor die afgelope jaar vir mekaar hier sê en eintlik vir van 1999 af het hy in daai profetiese woord vasgevat. So ek dank die Here daarvoor. Voordat julle kom ons gaan staan en dan gaan ek van my hulle oorgee dat hulle saam die Here dan so vir ons selfs so. Julle is verskoon, ons is nou nie die beste band hier rond nie. Ons het baie tyd gehad om te oefen die week, nie ek het hier besig. So ja, daar gaan ek as jy 'n background vocalist hoor, hulle is net hier agter in die so ek het bietjie genooi. Spyt ons bietjie te help. Okay. Alright, kom ons kyk, ons gaan foute maak. So kom ons gaan. O ja, as julle ons oor val sing, dan sal julle nie hard genoeg nie. So gooi dit asseblief. Alright. Goed. It's an awesome God we pray from heaven above. It's an awesome God. It's an awesome God we pray from heaven above. It's an awesome God. It's an awesome
God erased from heaven above. Never found one time is lost and found. He's an awesome God erased from heaven above. Love of God is an awesome God. God erased from heaven above. The power and love of God is an awesome God. God is an awesome God. He reigns from heaven above. The power and love of God is an awesome God. He's an awesome God. He reigns from heaven above. The power and love of God is an awesome God. God is an awesome God. He reigns from heaven Our God is an awesome God. Thank you, Lord Jesus. You are awesome, God. Praise you, Jesus. When the music fades, all is stripped away, and the sun only just something that's on that will face the I'll bring you more than a song, but a song is so it's not about you every cry. You search much deeper through the way things have been. You look into my I carry back to the heart. And it's all about you. And it's all about you. I'm sorry, Lord, for today. And it's all about you. And it's all about you. How much you deserve. All I have is everything on bread. I'll bring you all that is lost. All is not is done. It's not what you have required. You stand twice deeper than the way things have been. You bring me into my life.
all about you. It's all about you. I'm sorry, Lord, it's all about you. And it's all about you. And it's all about you. And it's all about you. I'm sorry, Lord, and it's all about you. It's all about you. I'm sorry, it's all about you. It's all for the song it's not what you have to just like I speak I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. And it's all about you. I'm sorry, Lord, it's all about you. And it's all about you. And it's all about you. I just want to speak the name of Jesus over everyone. So I know this peace from your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till addiction starts breaking. Where is hope and it's freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is break every stronghold. Start the shadows. The light. I just want to speak the name of Jesus. Over every every soul affected by depression. Your name is fire.
Jesus on the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness, Jesus on my family, I speak the holy name of Jesus. Jesus is He is all I speak the holy name Your name is power. Your name is healing. Your name break every strong. Strike the stop. I just want to speak the name of Jesus over every heart and so I know this peace to be in your presence. I speak Jesus, I speak Jesus. Jesus from the mountains, Jesus from the seas, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name of Jesus. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name of Jesus. Jesus is Jesus in the Jesus for my family, I speak the holy name of Jesus. Somebody, Father. Oh,
Oh, holy, holy Jesus. Good Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Oh, God, holy Jesus. Holy Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Thank you, Lord Jesus, for holy Lord. Lord God Almighty. Oh, worthy is the Lamb. Yes, worthy Jesus, are you God? Holy, God, holy Jesus. Now we stand on the name. Yes, you are Almighty God. Worthy is the Lamb. You are holy, Jesus. You Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, you are holy, Almighty. Worthy is the Lamb. Almighty Jesus. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Thank you, Lord. Vader, U is waardig. U is heilig. Moses staan by daardie bos wat nie uitbrand nie, 80 jaar oud, 40 jaar in die woestyn. En skielik hy trek hom nader en toe hy daar kom, toe begin God met hom praat en hy roep hom uit die bos by sy naam. En Here, U het elkeen van ons by ons naam geroep. Psalm 139 sê ons elkeen se naam is geskryf in die boek van die lewe. Ek wil bid, Here, dat U Uself in ons midde sal verheerlik, dat U Uself sal groot maak deur U woord, wat altyd kragtig is en skerper as enige tweesnydende swaard om skeiding te maak tussen murg en been. Daarom bid ek, Here, dat U sal kom in U heerlikheid en dat U nou, Hemelse Vader, net in hierdie oomblikke sal stil staan en elke hart verkoop en elke gedagte gevange neem
tot gehoorsaamheid aan dit wat U nou in ons lewens wil doen. Ek vra dit in Jesus se groot en wonderlike naam. Amen. Baie dankie. Julle kan julle sitplekke neem. Kom ons gee 'n bietjie vir hierdie twee mense. Hierdie mense die voor en daai twee daar agter hoor. Daar's 'n ouetjie op daai bord. Hy moet wakker sit daar met Morney hulle saam. So ons gee vir hulle ook baie dankie. Prys die Here. Hulle mag nooit weer sê hulle kan nie. Okay? Hulle mag nooit weer sê hulle kan nie, want dan sit die hele gehoor en sê hoorie, hulle kan nie, maar hulle het gekan. Okay? Hulle het dit geken. Ek hoor hulle sê hulle jam. So ek weet nie waar kom dit vandaan, maar hulle het gejam en hulle het geken. Okay, so baie dankie julle. Ons waardeer dit wat julle gedoen het. Ja, loof die Here. Ek gaan julle bedien vanmôre uit 'n skrif uit wat baie sterk verwys na Christus. Maar deur die loop van die preek gaan jy sien dat die calling wat daar is, wat Jesus vir ons kom demonstreer het, is eintlik maar die roeping wat ook oorgedra is na elkeen van ons toe. En ons moet dit vanmôre verstaan. So ek gaan bedien uit Psalm 110. Ek hoop jy het 'n Bybelie of elektroniese weergawe, net soos jy dit verkies. Psalm 110 vers 2 en ek gaan net een skrif vir julle lees. Psalm 110 vers 2. Prys die Here. Sien julle uit na die woord. Ek het nogal hierdie naweek of my voorbereiding hierdie week het ek iets in die kernskrif wat ons laaste gaan by uitkom raak gesien en ek het daai skrif al nie eenmal in my lewe gelees nie. Ek het ook nie een boodskap daaroor gepreek nie. Ek het al male sonder taal daai skrif gebruik in geestelike oorlogvoering en in die oproep tot die kerk. En in hierdie week toe sien ek vir die eerste keer iets raak binne daai konteks van daai skrif wat ek vanmôre met julle ook wil deel. So julle hoef my glad nie vir dit te betaal nie. Dit gaan gratis wees, maar ek wil dit met julle deel want dit was vir my so awesome om dit te sien. En dit het my aangespoor want daar's twee fasette daar wat ons eintlik miskyk as ou net die skrif lees en ek wil dit met julle raak. Maar kom ons lees Psalm 110 vers 2 en dan gaan ons oor na dit wat die Here met ons wil deel. Hy sê: "U magtige scepter sal die Here uitstrek uit Sion en sê: heers te midde van u vyande." So waar moet jy heers? Te midde van jou vyande. Heers te midde van u vyande. Nou ek wil graag ek wil hierdie boodskap 'n titel gee en ek wil dit noem heers te midde van jou vyande, maar daar's 'n ander konsep hier en ek wil dit by jou los vanmôre dat dit is 'n tyd om vir 'n slag terug te veg. Het jy gehoor wat ek sê? Dis 'n tyd om vir 'n slag terug te veg. Baie keer verval ons binne die milieu van alles om ons in hierdie elektroniese platforms wat ons bestook en oorweldig met al hierdie boodskappe van dinge wat reg oor die land gebeur en in die wêreld, dan val 'n ou in 'n groef in met betrekking tot dit en jy gaan sit terug en jy wag en jy wonder wat gaan gebeur. En alwaarvoor jy wag is die volgende WhatsApp of die volgende Facebook of die volgende wat se ding ook al dit is. Die jong mense werk mos nou op baie platforms. Ons wat nou 'n bietjie grys is, verstaan nie alles. Maar die vraag vanmôre is: wanneer gaan ek opstaan om terug te veg? Wanneer gaan ek aksie neem met goed wat ek sien om my nie reg is nie? Nou wie van julle weet hier's daarom so 3 dinge in Suid-Afrika wat nie reg is nie. Kom aan. Julle stem nogal saam met die 3 dinge. Ek dink ek moet 6 nulle daar agter sit. Want dit so dit is. So ons kyk na die goed rondom ons en ons sien net hierdie absolute frustrasie en ons beleef dit en ons ervaar dit en partykeer dan aanvaar 'n mens dit maar net so. Ek sien hierdie week stuur iemand vir my sommer so 'n WhatsApp van 'n ou boere, nie 'n ou boere, dan 'n jong boerevrou. En sy's iewers daar hier in die stad en die taxi druk haar van die pad af of hy dryf voor haar in en sy trek letterlik met haar bakkie voor hom in. En sy klim uit daai kar uit en iemand neem dit af en sy stap na daai taxi toe en sy gryp daai deur om oop te maak om 'n harde klap te gee. Gelukkig is die deur gesluit. En sy kon nie by hom uitkom nie en sy staan daar en hierdie ou sê: "Hoor jy, is hierdie vrou reg na kop dat sy dit doen?" Sy's nie bang nie. En hy sê: "Ja, dit is tipiese boeremeisie." En ek dink vir myself, dit is die Afrikaner kultuur daai. Hulle sort 'n ding uit. So as ding nie reg is, sorteer hulle dit uit. So ek wil vir jou vanmôre sê, dis 'n tyd
om vir 'n slag iets terug te veg. Dis vir 'n tyd om vir 'n slag aksie te neem na al hierdie dinge wat ons sien wat verkeerd is. En ek wil begin vanmôre om 'n stelling uit die woord van die Here te vat en vir jou vanmôre te sê dat die woord van die Here verklaar dat in die laaste dae dit nie noodwendig vir my en jou makliker gaan gaan. In die laaste dae sê die woord van die Here gaan dit nie noodwendig makliker gaan as wat dit was nou nie, of as dit is nou nie. Dis die omgekeerde. En ek gaan dit vir jou bewys. So ek wil hê jy moet dit snap vanmôre. Hoor wat sê Jesus in Matteus 24. En hy praat hier oor die eindtyd, hy praat oor die wederkoms en die gebeure van die wederkoms. Nou, oor die afgelope tyd is ons redelik oorspoel met allerlei boodskappe met betrekking tot Jesus se wederkoms en dis reg, want ek wil vir jou sê dat die tekens van die tye is in plek. Die goed gebeur en dit gebeur vinnig en ons moet net gaan besluit, hoor hierso, ek gaan nie vasvang aan 'n datum nie, ek gaan nie vashou aan dit nie, maar wat ek wil vir jou sê is dat Jesus se koms is 2000 jaar nader as wat dit was toe hy hierdie woord gespreek het. So hy gaan kom. En ons sien hierdie dinge is baie naby. Ons hele land het omtrent verspoel die afgelope tyd en een van die goeie storms en al die goed wat gebeur. Daar het 'n groot vuurspew berg iewers in Asië uitgebars weer. Die goed gebeur elke dag en is konstant oor tyd. So die koms van die Here is verseker naby. Nou kom Jesus in Matteus 24 vers 9 tot 12 en hy leer sy disippels oor die tekens van hierdie eindtyd. En hy sê dat die verdrukking in die wêreld sal toeneem. So met ander woorde, hoe nader ons aan die dag van die wederkoms van Jesus sal gaan, moet ek en jy vanmôre ons gereed maak en verstaan dat die verdrukking gaan nie minder word nie. Die verdrukking gaan meer word. En kom ek lees dit vir jou. Hy sê in vers 9, en julle sal, wat beteken die woordjie sal? Okay, as jou vrou vir jou sê, jy sal gaan in die tuin werk, wat moet jy doen, man? Jy sal in die tuin moet gaan werk, okay. Amen, lyk my jy ken daai ene, né? Goed, ek ken ook daai een. Jy sal nou asseblief bietjie gaan help met ons die tuin aanspuit. Hierdie is 'n groot tuin. Goed, so, jy sal. So hoor mooi. En julle sal letterlik, dit is met ander woorde, dis 'n feit. En julle sal deur alle nasies gehaat word. Waaroor? Terwille van sy naam. Nou so binne die volgende paar weke sal ons die media span ook uitgesort kry en sorg dat ons al hierdie goed op die bord kry wat ek hier preek, dat julle daarmee goed kan volg op die bord. So hy sê so, en julle sal deur al die nasies gehaat word terwille van Jesus se naam. Nou jy kan enige naam spreek in hierdie wêreld, dit gee impak nie. Jy kan selfs die woord God gebruik. Dit maak nie 'n verskil in die wêreld nie. Jy moet net nie die naam van Jesus gebruik nie. Want hy sê julle gaan gehaat word terwille van my naam. En wat is daai naam? Want daai naam beteken verlosser. Die naam Jesus beteken verlosser. So met ander woorde, hy's my en jou verlosser. In vers 10 gee Jesus vir my en jou 'n waarskuwing. Dus sê hy, en dan sal baie in hierdie laaste dae, wanneer die verdrukking sal erger word, terwille van sy naam, en dan sal baie tot struikeling gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. So in hierdie laaste dae moet jy weet, mense gaan teenoor jou draai, mense gaan teenoor jou opstaan, jy gaan nie meer vry uit oor Jesus kan praat nie, want mense gaan dit wil weer lê. In hierdie week, of mense gaan dit wil weerstaan. In hierdie week stuur een van 'n man, hy seker nou so in die laat 40s, miskien al in die 50. Sy ouers was jare lank in my gemeente en hy het 'n seun, hy was 'n jong seun en daar groot geword en hy werk nou in Kuwait. En hy stuur vir my 'n boodskap, dis nou die afgelope paar weke en hy sê, Pastor Henry, al wat ek vir jou vra is, wil julle net op julle gebedsgroep vra dat hulle vir ons, vir my en veral vir die ander Christen mense in hierdie land intree. Want dit is rof hierso. Hierdie mense onderdruk die Christelike geloof soos jy nie kan glo nie. Nou julle, ons weet mos, dit is waaroor dit gaan. En ek weet nie of jy agtergekom het nie, die totale moslem beweging, islamse beweging in die wêreld is radikaal besig om veld te wen. Hier in Pretoria Noord is daar 'n huis wat hulle eintlik 'n ou kerk, maar 'n metodiste kerk wat hulle opgekoop het. En elke Vrydag
skreeu hulle die Koran, dit vroeër was dit van die toring af, nou het hulle, die ouens het hulle toe met allerhande eiers en goed begin gooi, en nou nie hier nie, maar oral. So nou het hulle luidsprekers oral terop, wat hulle skreeu 1 die middag, en wat hulle doen is, hulle het 'n stel krale, en hulle bid daai krale deur daai Koran, en dis al wat hy doen is, hy quoteer daai Koran die heeltyd oor die hele gemeenskap. Ek sit hierdie kant van die rivier, en hoor ek hom skreeu. Maar die man doen nie saam nie. Ek bel vir Quentin Meyer en ek sê, hoor jy, ek wil vir jou sê, ou maat, hierdie storie moet einde kry. Jy ontwrig die hele gemeenskap met hierdie goed. Sal 'n Christen daar op 'n toring gaan staan met yskree, dan sê jy so gou mou mense. Maar niemand wou nie. Hulle bly net stil. Hy antwoord my, hoor jy nie pastoor, ek wil vir jou sê, ek is nou jammer om jou te sê, maar hierdie mense het ons soveel geld gegee vir daai maatskaplike sentrum en daai gebou en vir dit. En ek sê, okay, nou verstaan ek waaroor gaan dit. Met ander woorde, moenie moet Christendom kom, jy moet 'n standpunt inneem, man. Dis tyd om terug te veg. Okay, dis tyd om terug te veg. En ek kon nie hond haar afmaak nie, want ek meen die politieke ouens is agter hierdie ding, want hulle het geld gekry by en hulle kry steeds geld daarby. So julle, dit is die gemors waar ons sit. Maar daar's 'n ander vlak. Ons moet nie kyk na dit nie. Daar's 'n geestelike riem. En ek en jy moet deurbreek in die geestelike riem om God se krag en God se teenwoordigheid in ons lewens te laat deurbreek. Hierdie wêreld moet tot bekering kom, en dit gaan nie tot bekering kom net deur woorde nie. Dit gaan tot bekering kom deur God se teenwoordigheid. En ek en jy moet dit terugbring. Die kerk het verval in allerhande metodieke en sisteme, pragtige worship, mooi geboue, en julle, daai goed is reg. Maar dis nie die ultimate nie. Die ultimate is God se teenwoordigheid. Ek het gesien waar min mense is en God se teenwoordigheid is, hoe hy mense se lewens net verander. Jy sit vanoggend 'n vrou in hierdie diens wat 'n paar weke terug in 'n oggenddiens ingestap het aan die ander kant, en die oomblik toe die gees van God begin beweeg in haar lewe, toe verander die Here haar hele situasie. So ek en julle moet dit weet vanmôre. Kom uit hierdie denke van wat ons dink kerk moet wees. Ons is tot 'n mate mislei deur die duiwel. Kerk moet 'n aanbidding, my huis sal 'n huis van gebed wees. Dit moet die eerste prioriteit wees. En gaan kyk 'n bietjie by die bidure van die kerke. Wat is die minste bygewoon? Hou 'n skaapbraai en almal is daar. Okay? Nooi hulle vir koekies en tee en almal is daar. Maar sê kom bid saam, dan daag baie min op. Want die mense het nie 'n hart vir dit nie. So ons moet terugkeer na dit, ons moet terug begin veg. En Jesus sê, jy sal baie tot struikeling gebring word. In die laaste dae sal daar vervolginge wees, wat baie mense geestelik sal laat struikel, en al groter geestelike afvalligheid, sê die Bybel, gaan begin intree en dit gaan veroorsaak. En omdat al meer mense wegdraai van God af, sal die liefde, sê die Bybel, van die meeste verkoel. Nou julle, ek gaan nou vir jou verduidelik hoe dit werk. Jy sien dit sommer vandag. En dit werk in my lewe, en ek sien dit werk in baie mense se lewens. En ek gaan vir jou wys hoe dit werk in Suid-Afrika. So hoor mooi. So die oomblik wanneer daar 'n toename in ongeregtigheid is, dan neem die liefde van Christus in 'n gemeenskap af. En ek gaan dit vir jou bewys vanmôre in hierdie land. En nie net hier ver van jou af nie, dis hier naby jou. Okay, dis by ons. Hoor wat sê Jesus in 24 vers 12, Matteus 24. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, dis die rede. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal, dit gaan gebeur, die liefde van die meeste verkoel. So hoekom gaan die liefde verkoel? Omdat die ongeregtigheid in die laaste dae al hoe meer gaan word. So wat is ongeregtigheid? So kom ek gee julle 'n praktiese voorbeeld. Wie van julle het al langs die pad gery? En dan sien jy, hier staan iemand se kar het gebreek op 'n redelike afgeleë plek. Sy wiel is pap of die kar staan stuk in die bonnet is oop. En dan kom jy aan, jy sien hierdie voertuig. Maar dit is donker en dit is gevaarlik en jy hoor van al hierdie goed wat gebeur. En hier staan hierdie persoon langs die pad. En hier in jou hart voel jy jammer. Wie van julle het al jammer gevoel? Het jy al by so 'n ou verbygery, so 'n vrou verbygery? Hier binne.
voel ons dit. Maar die ongeregtigheid wat in hierdie land aangaan, beroof ons van God se liefde wat maak dat ek stop en die persoon probeer help. En maak dat ek eerder aanry en dink die volgende ou gaan hom help. My kinderkerkleier, toe hy nog gestudeer het om 'n pastoor te word, by die Bible College ry hy daai oggend vroeg 6:00 of 8:00, ek weet nie laat, hy 6:00 bid hier gehad. Kom hy by die Mabopaan afrit hy kom van Mountain se kant af en hy draai links in Birdsweg. En hy het 'n groot Sonata kar, daai Honda kar gery, 'n groot fancy kar en die ding het 'n skuifdak gehad en die skuifdak is bietjie oop. In die volgende oomblik, toe steek hulle 'n 9mm deur die skuif op teen sy kop vas. En Annie spring voor die kar en hy wys so met uitklim. Hulle sit daai man in die kattebak, slaan hom eers 'n paar houe, sit hom in die kattebak en ry met hom. Gaan stop op 'n afgeleë plek, haal hom uit, sit hom op die agterste sitplek tussen twee ouens, laat hom vorentoe by, gooi 'n jas oor 'n baadjie oor sy kop en hy moet die heeltyd so sit. Dis 6:00 die oggend, of voor 6:00 die oggend. Daai aand hardloop die kar uit brandstof uit naby Kalinin. Toe hulle die kar gaan staan, stop hulle die kar in die veld, laat hom uitklim en slaan hom met die pistool se agterkant teen sy slape, laat hy uit soos 'n kers is. En hy val op die grond en hy lê daar en hulle loop. En na tyd word hy wakker, nou is dit in die middel van die nag. En hy staan op en hy weet nie waar hy is nie, en hy's verward, en hy's seer, en hy's moeg, sy rug is seer. En hy luister en hy hoor, hy gaan 'n kar verby, en hy luister, gaan weer 'n kar verby, en hy besef, okay, hier's 'n pad hier voor my, en hy loop. En hier kry hy die N4 snelweg langs hom, maar hy weet nie wat 'n kant toe is, wat 'n kant toe nie. Want hy's totaal gedisoriënteer. Maar hy sien so kilometer op wat anders daar 'n garage aan die linkerkant. En hy besluit, hy gaan oor die snelweg loop, en hy gaan langs die pad loop, tot hy by die garage kom. 10-talle voertuie ry by hom verby. Stop nie. Hoekom nie? Want die meeste sal die liefde van Christus verkoel. Hoor jy wat ek vir julle sê? Nie dat hulle nie wil nie, hulle is te bang. Want hulle weet nie wat gaan nie aan nie. Op die ou einde kom daar 'n swarte met 'n besigheidsvoertuig, ry by hom verby, een of ander fotostaatplek. En nadat hy sekere kilometer verby gery het, toe stop hy. En hy begin stadig agteruit terugry. En hy sien daar's nie ander beweging nie, en hy kom langs hom en hy sê van, okay, weet wat het gebeur, en hy sê hulle het my ontvoer. Vat my net tot by die garage, dat ek kan kyk of ek kan. En die persoon tel hom op, en hy gaan laai hom daar af. En hy kon sy pa bel. Hoekom? Want die liefde van die meeste mense het verkoel omdat die ongeregtigheid vermeerder word. So dit is die praktyk van hierdie hele ding. Dis nie dat ons wil nie, dis dat ons bang is. Ons vrees. Okay. Die ongeregtigheid wat seevier in Suid-Afrika het 'n direkte invloed op ons liefde teenoor ander. Nou het in hierdie week nou weer hier by ons die drade geknip en die container oopgebreek om 'n klomp goed te steel. Weet jy, as jy opstaan dan hier binne en dan kook dit. Ek weet dit gebeur nie by julle nie, dit gebeur net by 'n predikant. Okay. Maar jy word ongelukkig. Dan dink jy, hoe moet ons hierdie mense lief hê? Hoe moet ons seker maak dat hierdie mense hemel toe gaan? Die goed gebeur en dit krap 'n mens om. So wat sê dit vir my en vir julle? Elkeen van ons, sonder uitsondering, is onwillekeurig betrokke in hierdie wêreldse stryd wat teenoor ons staan. Jy kan maak wat jy wil. Dit staan teenoor jou. Elke dag word jy gekonfronteer met die dinge van hierdie lewe. Elkeen van ons is elke dag onderworpe aan baie van hierdie goed. Hoor wat sê Paulus in 2 Timoteus 3 vers 1. Maar weet dit, met ander woorde, weet dit is 'n feit, maar weet dit dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, vers 2 sê, want die mense sal nou gee die rede. Daar gaan swaar tye kom, hoekom?
Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Nou sê hy, liefhebbers van hulle self, nommer 1. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God, mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloor het. En ek lees hierdie klomp goed en ek dink, Here, kyk hoe baie negatiewe goed staan hier in die Bybel. Kom aan. Hy noem hierdie goed. En ons sien hierdie goed. Ons ervaar dit. En dit raak ons elke dag. Geldgierigheid van mense, hulle betaal nie hulle werkers nie. En al hierdie goed wat gebeur, hulle laat mense dubbelskofte werk en lang ure werk en hulle gee hulle te min geld. Ons sien dit elke dag. Al hierdie dinge wat daar staan. Liefhebbers van genot. Met ander woorde, ongeregtigheid wat letterlik beteken afvalligheid van God sal toeneem. Daar sal dus mense wees wat 'n gedaante, en die woord gedaante is 'n beeld van godsaligheid het, maar die krag van godsaligheid verloor het. En hy sê eintlik verloon het. Okay. So wat is gedaante? Wat bedoel Paulus sê dit sê? Die woord gedaante beteken a form of piety. Met ons 'n valse beeld van godsdienstigheid. Form of religion. Julle, godsdiens kan my en jou nie in die hemel bring. Maar godsdiens kan my uit die hemel uithou. Want baie mense is godsdienstig, maar hulle het nog nooit 'n verhouding met die Here ontdek nie. So kom uit die godsdienstige mode uit tot 'n persoonlike verhouding met die Here. Dis die woord gedaante. Die volgende woord wat ons moet verstaan is godsaligheid, en dis 'n ou Afrikaanse woord. Wat beteken dit? Al die jong mense gaan nie weet nie. Dit beteken godsvrug, jou geestelike vrugte wat jy dra. So hoe lyk jou geestelike vrugte wat jy dra? Dit bedoel goddelike karakter. Het ek Jesus se karakter of het ek 'n wêreldse karakter? Die laaste een daar is my geestelike opregtheid. Met ander woorde, is ek nog geestelik opreg teenoor God? Okay. Die woord krag, wat beteken dit? Hy sê as jy die krag daarvan loor, dis die inherente krag van iets of 'n persoon, the power of performing miracles, excellence of the soul. Nou julle, kom ons wees eerlik. In die kerkwêreld, daar's baie goed wat God doen, maar daar's 'n gebrek aan God se krag binne die kerke. Ons sien dit nie. Die enkele kere wat dit gebeur, is te min om 'n gemeenskap te verander. So ons moet dit vandag verstaan. Paulus sê ons stryd sal toeneem, omdat die ongeregtigheid van die mens sal toeneem, en baie gelowiges sal hulle geloofskrag verloor. Nou julle, al hierdie goed ek nou vir julle gegee het, is die sterk kant van die muntstuk. Nou as ek vir julle moet sê, wat kies jy, die kop of die stert? Wat gaan jy vir my sê? Die kop. Hoekom? Ek wil nie die stert wees nie. Jy het gesien hoe kappe wors om sy stert as hy in 'n huis inloop. Hy stap nooit sy kop nie. Okay. Daai twee groot honde van ons, hierdie pitbulle, as hulle baie bly is, hy sterte gaan so, kap dit nie teen alles. Ek sien nie hulle stamp hulle koppe nie. So ons kies die kopkant. Daarom sê die Here, kies dan die kopkant. Kies dan die lewe. So moenie die sterkkant kies nie. So al die goed wat ons oor gepraat het is negatiewe dinge wat ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, hoekom jy in dit is, hoekom jy dit ervaar, hoekom jy dit beleef, want die ongeregtigheid neem toe, hoe nader ons aan die eindtyd kom, hoe meer is die mense afvallig van God, hoe meer verdwyn God se liefde in hulle hart, en hoe sterker kom die vyand deur. Okay. Maar hoor wat sê vers 24, oor die toenemende verdrukking, vers 13 van hoofstuk 24, wat sê Jesus? Maar, hy sê al die dinge gaan gebeur, maar wie volhard, dis die sleutel, tot die einde toe. Hoe lank? Ek hoor nie. Maar wie volhard tot die
einde toe, hy sal gered word. Julle, daar's 'n teologie wat sê, eenmaal gered, altyd gered. Dan moet ons daai skrif Tipex. Okay, as jy Tipex het, of skiet die bladsy uit. Hy sê hierso, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Ons kan nie die Here aanneem wie afvallig word nie. Om die waarheid sê, Hebreërs sê, dan is dit moeilik om terug te keer na God, want daar's nie 'n ander offer wat jy kan gebruik behalwe die bloed van Jesus nie. Hoor dat sê Jesus in Johannes 16:33. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. So waarna moet jy kyk? Na die stryd of na Jesus? Moenie fokus op die stryd nie. Moenie fokus op alles wat om jou gebeur en selfs met jou gebeur nie. Ons is almal binne in hierdie turmoil. Maar hou jou oë gefokus op Jesus, want hy is die leidsman en die volëinder van jou geloof. Want ek waarborg jou, dit gaan dalk nou sleg, maar oor 'n paar dae, oor 'n maand, 2, miskien 'n jaar, 3, dan gaan dit weer beter gaan. Want daar's altyd 'n afdraand na 'n opdraand. Okay? So, wag vir die afdraand. Moenie opgee teen die opdraand nie. Moenie maak soos ek gemaak het, ons skool toe gery het op die plaas met die fietsse nie. Daar was 'n verskriklike lang opdraand. Ek ry met halfpad dan as ek moeg gaan loop. Dan moet ek die fiets stoot. Ander ouens ry. Okay? So moenie moeg word nie. Bly op die fiets. Fokus op Christus. Hou vas, want hy sê ek het die wêreld oorwin. Die vraag is, wat kan ek en jy doen? En dis die boodskap wat ek vanmôre by jou wil tuisbring. Wat kan ons doen om te verseker dat ons geestelik in ons lewe gaan oorwin? Wat gaan ons doen? Is daar 'n sleutel? Hoe gaan ek dit maak? Hoe gaan ek dit regkry? Hoe gaan ek al die teenkanting, al die verdrukkinge, alles wat met ons gebeur, al die goed wat voor lê, hoe gaan ek dit regkry om aan die ander kant uit te kom? Want julle as mens hierdie goed lees, dan raak ek ou benoud, hoor. Jy raak nogal benoud. Hoe gaan ek dit maak? Hoor dat sê hy in Johannes 17 vers 8. Soos u my, Jesus sê, en hy praat met, hier is Johannes 17 is sy hoëpriesterlike gebed, so hy is besig om te bid. Hy sê, soos u my, hy praat met sy Vader in die hemel, soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle, sy kerk, ek en jy, gestuur. Ek gee jou een raai waar. Soos hy my gestuur het in die wêreld. So waar was Jesus en uitgestuur? In die wêreld. So het ek ook hulle, ek hoor net aan die sandjie, in die wêreld uitgestuur. Ek weet nie wie van julle leef nie in die wêreld nie. Ek doen. Okay. Julle almal is hier. So waar moet jy oorwin? In die wêreld. Teen hierdie verdrukkinge, teen hierdie aanslae, teen hierdie moeilike tye, teen hierdie dinge wat ons elke dag ervaar en elke dag beleef, wat ook al jou pad langs kom, jy moet dit oorwin. Okay, ons gaan nou sien hoe die Here ons vat op hierdie woord. So soos hy my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Om wat te doen? Om hierdie wêreld te oorwin. Paulus gee die antwoord in Efesiërs 6 hoe ek dit doen. Nou julle, almal van julle ken Efesiërs 6 vanaf vers 10 tot 18. Vers 10 sê, eindelik, my broeders, word kragtig in die Here. Wat het ons nou gehoor, verloor die mense met al die goed wat gebeur? Hulle verloor hulle geestelike krag. Nou kom Paulus en hy skryf van 'n hele ander vers en hy sê, dis tyd, eindelik, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte.
So, jy moet kragtig word, maar hoe? In die krag van Jesus se sterkte. Nie in jou krag nie. Glo my vry, ek en jy sal nie eendag sonder die Here kan gaan nie. Ons gaan nie die wêreld kan oorwin sonder die Here nie. Jy gaan nie jou probleem kan oorwin. Dit maak nie saak hoe groot jou probleem is nie. Ons het nou die oggend daaroor gepreek of toe ek hierdie eerste diens hier geopen het oor daai 1.580 teenoor 1 miljoen. Dit was die ratio 1:2. Maar wat doen Asa? Hy gaan soek God. Maak God betrokke. Eintlik my broeders word kragtig in die Here en die krag van sy sterkte. Die woord eintlik beteken hierna vir die toekoms en voortaan. Nou, môre en aanhou. My broeders beteken fellow believers, die woord my broeders, met wie praat hy? United to another believer by the bond of affection, met ander woorde by die band van Jesus se liefde. Brethren in Christ, so wie is ons broeders? Dis die kerk julle. So ek en jy is saam in hierdie stryd. Of jy dit wil weet of nie. En hoe meer ons unite, hoe meer ons saamkom, en dis ongelukkig wat die kerke sukkel. Hulle sukkel om saam te bid. Een van die hervormde dominees op 'n stadium toe ons kwaai in die gebed was vir die herlewing in die laat 90er jare, en gaan ek by sy huis en gesit, hy sê, ag jong, ek wil vir jou sê, ons bid nou nie saam met ander gemeentes nie. Ons bid nie saam met ander Christene nie. Ek sê, okay, maar saam met wie bid jy dan? Nee, hy bid in sy studeerkamer. Ek sê, okay, maar bid my in jou studeerkamer, ons gaan buitekant bid. Okay, so dis reg. Mense wil nie saam bid nie. Maar verenig in Christus in gebed. In die dag toe ons 4.500 mense langs die straat het met baniere en ons bid vir Suid-Afrika, toe ry hy met sy kar af by my, sê, hoorie, hoe laat begin? Ek sê, sorry dominee, jy is te laat. As jy daai dag saam met my gebid het, het jy geweet wat gebeur vandag. Okay. So hoor mooi. Die Here se woord sê vir my en vir jou vandag. Word kragtig, be strengthened. Increase in your strength. Be empowered. Be empowered. Word bekragtig. Die vraag is, hoe moet ons toeneem in hierdie krag? Word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Uit Paulus se woorde is dit duidelik dat daar 'n geestelike konflik is waarin Jesus se kerk gewikkel is. So dikwels ignoreer ek en jy hierdie feite, ons wil dit nie oor praat nie, ons kyk nie daarna. So baie Christene staan apaties en ignoreer die feit dat elkeen van ons daagliks in 'n geestelike oorlog gewikkel is. Jy kan maak wat jy wil. Daar's 'n konflik. Waar is hy konflik? In jou vlees. Daar's 'n konflik in jou denke. Daar's 'n konflik in jou gees. Want jy bestaan uit 'n gees, jy is 'n gees, jy woon in 'n liggaam en jy het 'n siel. En as jy nie weet hoe dit werk nie, dink aan 2 snytjies brood wat op mekaar geplak is met 'n klomp peanut butter en konfyt. Die een kant is die geeskant, die ander kant is die vleeskant, en tussen die twee is die sielsdimensie. En die sielsdimensie bepaal watter kant toe jy gaan reageer as iets gebeur. Gaan ek na die vlees toe reageer of gaan ek na die gees toe reageer? Nou kan jy dit maar toets. Jy ry op die straat en die ou oom ry voor jou in. En jy weet nie sy ou oom nie want die vensters is donker. Wat doen jy? Nou het jy 'n keuse. Watter kant toe gaan ek reageer? Vlees of geeskant? So dit gebeur elke dag in al die fasette van ons lewe. Hy sê word kragtig in die krag van Christus se sterkte. Be strong in the Lord's great power because you are united with him. Ons kan nie in ons eie krag bly staan teen die druk van hierdie aardse lewe nie. Paulus sê wees sterk, staan sterk in God se vermoë in krag omdat ons met God deur Jesus verenig is. Die dag toe jy Jesus deur geloof aangeneem het, is jou sonde vergewe en het God jou as sy kind aangeneem. Daarom is jy vandag 'n gestuurde in hierdie wêreld. Wat is hierdie wapens? En dis hier wat ek iets nuuts geleer het in hierdie afgelope week. Vers 11a sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat, dis die doel, julle staande kan bly teen die liste
van die duiwel. So jy trek nie die wapenrusting aan, omdat jy kwaad is vir jou baas nie. Jy trek nie die wapenrusting aan, omdat jy kwaad is vir jou kinders, of vir jou ma of pa, of vir die. Jy trek die, omdat daar 'n geestelike stryd is. Die ander goed is sekulêr, maar die duiwel gebruik mense. Okay. Nou kom hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan. Nou wat beteken die woord trek aan? Kom ek gaan dit vir julle lees hierso. Daai hele skrif wat julle die konteks mooi kan sien. Efesiërs die 6de hoofstuk. Eindelik my broeders, word kragtig in die Here in die krag van sy sterkte. Nou sê hy vers 11, trek die volle wapenrusting aan. So wat moet jy met die wapenrusting doen? Wat moet jy daarmee doen? Wat bedoel aantrek? Beklee jou. Maar gaan jou iets anders wys wat ek geleer het. Hy sê trek die volle wapenrusting, so beklee jou met die volle wapenrusting van God, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Die woord wat hier gebruik word is letterlik 'n stoeigeveg. Nou, 'n stoeigeveg en 'n boksgeveg is twee verskillende dinamikas. 'n Boksgeveg slaan jy die ou daar en hy slaan jou hier. Maar 'n stoeigeveg, wat doen jy daar? So eintlik vir Wesley vra, want hy ken hy goed. Jy gryp 'n ou en jy probeer daai ou so naby aan jou kry, sodat jy daai ou so gou as moontlik op sy rug op die grond kan sit. So hierdie worstelstryd beteken dis 'n stoeigeveg tussen ons en die magte van die duisternis. En hy stoeigeveg gaan nie ophou alvorens een van ons twee, of die duiwel met sy trabante, of jy op die grond gaan lê en jou gaan vasdruk nie. So kan jy sien, daar's nie 'n alternatief nie. Die stoeigeveg beteken, hy gaan jou gryp, as jy nie gaan weerstand bied nie, met dit wat met jou gebeur, en hy gaan jou so gou as moontlik op die grond neersit, en daar gaan hy jou hou. Nou, hoe lank wil ons daar lê? Hierdie land lê al vir 33 jaar daar. Is dit nie tyd dat ons opstaan nie? Is dit nie tyd dat ons sê, Here, al hierdie ander goed het nie 'n impak gemaak nie, die kerk maak nie 'n impak op Suid-Afrika soos hy nou is nie. Dan moet iets anders gebeur. Hoor wat sê hy verder? Trek die volle wapenrusting aan, sê 'n bietjie aantrek. Onthou dit. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Hoor nou vers 13. Daarom, omdat jou stryd teen die bose geeste is, daarom neem die volle wapenrusting van God op. Wat sien julle hier? Kom aan, julle is nog nie daar nie. Ek is al daar. Ek het hom gekry. Die eerste een is, daar's twee dinge hier. En ons mis dit. Ek glo nie in al my lewe van my bediening het ek ooit iemand gehoor dit sê nie. Die eerste ding wat ek en jy moet doen is, beklee jou met God se wapenrusting. Wat is die tweede ding? Sê dit maar. Daar's 'n verskil tussen aantrek. Jy kan nie 'n swaard aantrek nie. Jy kan net die skede van die swaard aantrek. So wat moet jy doen? Jy moet die swaard opneem. So, jy kan nie net sê, ek is aangetrek nie, en dan passief in jou binnekamer bly sit nie. Jy het miskien die Springbokke en almal wat daar aan die rugby speel, die Blou Bulle, hulle het almal so 'n kamer wat hulle bymekaar kom en trek hulle nou daar aan, dan kry hulle nou daar lekker raas van die coach af en hy motiveer en hy bou hulle op en hy gee vir hulle mooi woordjies en dan draf hulle daar so lang ry uit. Dan sal hulle nou reg vir die fight met voor lê. Okay. Maar voordat hy op daai veld kom,
is sy kop uitgesort. Nou sê die Here, trek die volle wapenrusting aan. Maar moenie in die binnekamer bly nie. Neem ook op, neem aksie, die res van die goed. Nou, al wat ek nou gaan doen is, ek gaan vir jou die skrif lees, en dan gaan ek vir jou vra, wat is dit? Aantrek of opneem? Is julle reg? So jy moet my nou antwoord. As ek nou hierdie skrif vir jou lees, dan gaan jy vir my sê, dis aantrek. Dan moet jy nou weet, jy beter dit vanaand gaan aantrek en môre en die dag gaan na. As ek vir jou die ander een lees en jy sien, hoor, hierdie is nie aantrek, hierdie is opneem, dan sê jy, neem op! Ok, laat ek hoor of julle dit vang. Goed, so kom ons kyk. Dat ek my nou net self oriënteer, want ek het dit fisies hier uitgeskryf vir julle. Ek weet net nie waar nie. Hy sê, want trek die volle wapenrusting van God aan. Daai skrif begin eintlik eers in vers 10. Hy sê, eindelik my broeders, word kragtig in die Here. Staan dan vas, eindelik my broeders, word kragtig in die Here, in die krag van sy sterkte. So wat is die eerste ding wat jy moet doen? Staan vas. Moenie laat die winde van die lewe en die golwe van die lewe jou rondom omslinger nie. Vat aksie, neem aksie. Ok, nou sê hy hierso. Kom ek lees dit hier die skrif uit. Eindelik my broeders, word kragtig in die Here in die krag van sy sterkte. Vers 11. Trek die volle wapenrusting van God aan. Wat is dit? Nou moet julle wakker wees. Okay, dis nie so moeilike toets hierdie. So wat moet jy doen? Ok, julle moet nou sê, trek aan. So wat moet jy aantrek? Wat moet jy aantrek? Nee, nie net die wapenrusting. Die volle wapenrusting. So trek die volle wapenrusting van God aan. Nie die pastoor of die kerkgenootskap of wat ook al nie. Trek die volle wapenrusting van God aan. Nou gee die doel, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerheid, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Dis by vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van God op. So jy moet die volle wapenrusting aanneem en jy moet dit aantrek en jy moet dit opneem. Dis twee verskillende aksies, kan jy sien. So jy die wapenrusting aan, maar as 'n deel van die wapenrusting wat jy moet opneem. Sodat jy weerstand kan bied. So kan jy sien, die een is sodat jy teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers in die duisternis, teen die bose met al jou klere, keer jou teen die aanslag van die duiwel, terwyl dit wat jy moet gebruik, bied weerstand teen die aanslag van die duiwel. Okay? Dis die ding in jou hand. Nou sê hy, staan dan vas. Dis die eerste vers. Julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan. So hoor nou mooi, staan dan vas. Hoe moet jy vas staan? Jou lendene met die waarheid omgord. Wat moet jy doen? Jy moet die gordel aansit van waarheid. Is dit aantrek of is dit doen? Dis aantrek. So, staan dan vas julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan. So wat is die twee goed wat jy hier moet aantrek? Breastplate, borswapen en jou gordel. Okay? Want die gordel in daai jare, jou hele boonste deel van jou wapenrusting het vasgemaak met knippies aan jou gordel en die onderste deel het vasgemaak aan die gordel, aan daai gordel met knippies. En jou swaard het daar gehang, of jou swaarde het daar gehang, jou wapens het aan dit gehang. Nou gaan hy aan, nou sê hy hierso.
Borswapen van geregtigheid en as skoene aan jou voete, is dit aantrek? OK? Met ander woorde, dis nie opneem nie, dis aantrek. En skoene aan jou voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. So wat moet ek en jy wees? Bereid ter wille van God se evangelie, die goeie nuus van Jesus. So hoe moet jou skoene lyk? Nie daai ingevoerde skoene wat van Frankryk of waar of ek al kom nie. Dit moet evangelieskoene wees, né? Nou hulle moet seker 'n bietjie deurgeloop wees. Okay, 'n bietjie kyk. Want dit beteken hy werk baie. Nou kyk nou mooi na die ander kant toe dan ons klaar. Behalwe dit alles, neem die skuld van die geloof op. So wat moet jy opneem? So wat? Jy's aangetrek, jy het die borswapen aan, jy het die helm van verlossing op jou kop, jy het die gordel van waarheid om jou lyf, jy's beskik teen die aanvalle van die duiwel, maar nou staan jy daar, jy's nog steeds nie gewapen nie. Nou sê hy vir jou, behalwe dit alles, neem die skuld van die geloof op. So wat moet voor jou wees? Geloof is jou skuld, waarmee jy al die vurige pile van die duiwel, van die bose kan uitblus. Julle, die duiwel gaan vurige pile op jou afskiet. En as ek nie dit kan afkeer, wat het met Dawid gebeur? Hy gooi Goliat dood, agter daai harnas. So as 'n plek van penetrasie. So, jy het 'n skuld nodig. Hou die skuld voor jou. Wat is die skuld? Geloof. En dit beteken letterlik, dit maak nie saak wat hierdie wêreld teen jou doen, of wat met jou gaan gebeur, of wat met jou gebeur. Jou geloof is sterker as die probleem. Jou geloof is groter as wat jy sien, hoor en ruik. Julle, dink nou weer terug aan alles om ons. Ons sien goed, dit trek ons af. Wat moet groter wees? Die skuld van geloof. Hoor dit sê die laaste gedeelte daar. Waar dit alles neem die skuld van geloof op, met die vurige pile uit, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Die helm van verlossing trek jy aan. Hoekom die helm van verlossing? Wat doen die helm van verlossing? Dis 'n ding oor jou kop. Wat beskerm die helm? Jou kop, jou brein. Nou julle, waar is die fight? Tussen die ore. OK? Dis hoekom party ouens se ore so groot is soos myne, want ek trek hulle gedurig. Die fight is daar. Toe Eva sien dat die vrug goed lyk, het sy daarvan geneem en geëet. Waar begin die sondeval? In die sielsdimensie, die peanut butter, tussen hierdie twee snytjies. OK? So nou moet jy besluit, gaan ek dit doen, of gaan ek doen wat God vir my sê? Gaan ek geloof hê, gaan ek geloof verloor? Gaan ek oorwin, of gaan ek toelaat dat die duiwel oor my loop? Nie toelaat dat die duiwel oor jou loop nie. Staan vas. Skuld van die geloof waarmee die vurige pile sal uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. So hoe veg jy terug? Met wat veg jy terug? Nie Opinie 3 vers 5 nie, julle. OK? Wie van julle se Bybel het Opinie 3 vers 5 in? Ook nie Moses 6 vers 3 nie. Hy sê, veg met God se woord. Wat doen Jesus toe die duiwel hom aanval in die versoekinge? Daar staan geskrywe. So as jy 'n finansiële behoefte het, dan gaan soek jy alles wat God oor finansies sê. Jy onderwerp jou aan dit. En jy staan op die belofte en die uitkoms van wat God sê.
in daai area van jou lewe. As jy sukkel by die werk met mense wat teen jou opstaan, dan gaan soek jy skrifte in die woord, wat jou komplementeer in God se woord, wat jou beskerm, en elke keer wanneer hierdie goed na jou toe kom, dan gebeur dit. Karika sê vir my nou die dag toe, hulle dogter het so 'n bietjie uitgehaak en op 'n stadium met verkeerde vriende die mekaar geraak, en sy is nou oorlede, die kind. Sy het baie siek geraak, maar sy het haar hart vir die Here gegee en teruggekom. Hy sê maar in daai tyd het hy 'n koutjiepen gevat. En dan bid hy oor sy kind. En hy huil voor God, en dan gee die Here hom 'n woord. Dan vat hy 'n koutjiepen en skryf hy dit aan die bokant van die kusyn neer met 'n koutjiepen. En toe Karika nou van hom vra, maar wat doen jy nou? Toe sê hy, nee, ons almal moet deur hierdie poort een of ander tyd inloop en uitloop. En elke keer as jy deur dit uitgaan of ingaan, dan spreek daai woord oor jou. En uiteindelik het hulle daai fight gewen in die naam van Jesus. So staan vas, omgord jouself, trek die wapenrusting van God aan en neem ook die woord van God op en die skild voor jou van geloof om weerstand te bied teen alles wat gaan kom en dalk in hierdie turmoil waarmee jy klaar besig is. Baie keer kyk ek so en dink ek, Here, ek is nou in 'n posisie waar ek glad nie gedink het ek gaan wees jare terug nie. Ek het gedink op hierdie ouderdom gaan ek float. Dink Moses het ook so gedink. Toe sê die Here vir hom, gaan haal die volk. Jy kan nie ondervinding weggooi nie. Gister het twee jong pastore my kom sien van Bloemfontein af en een van George af. Want ek was nie gister by ons hoofkantoor vergader nie, ek het my ouderdom met my uitgesit daar. Die jonges het oorgeneem en hulle kom my aan en sê ek was 26 of 28 jaar daar. Hulle ry spesifiek na toe om vir my te sê, hoor hierso. Het was so ongemaklik. Want nie met dit wat daar gebeur nie, maar net omdat jou stoel leeg is. So gewoond. Hoekom? My ondervinding. Want ek kon waar goed nie regloop nie, kon ek dit in rigting sit. Maar ek het die woord van God gebruik. So veg met God se woord. Dis tyd om terug te veg. So kry al die skrifte in hierdie week wat jy lees. As jy Bybel lees, en jy kry 'n skrif wat die Here vir jou gee, wat ons in hierdie land teen die vyand wat hierdie land wil vernietig kan gebruik, dan stuur jy vir my daai skrif aan. Dan sit ons daai skrifte op 'n stuk papier neer. Want dis die skrifte wat ons gaan deurbid en vir die duiwel gaan gee as hy met sy triks kom. Totdat die Here se gees deurbreek op 'n magtige manier. So vat sy woord, trek dit aan en wat is die ander een? Neem dit op. Trek dit aan en neem dit op en trek dit aan. Het julle dit? Hou dit asseblief. Prys die Here. Kom ons staan en bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke net verstaan. Dat Paulus kyk na 'n Romeinse soldaat in sy volle bekleding van daardie klere wat hy aangehad het, sy wapenrusting. En in die lig van dit verduidelik hy aan die kerk hoe ons weerstand kan bied in hierdie toenemende druk wat plaasvind in die stryd wat daar is. En Here, in daardie dae was hulle so naby aan U. Was die kerk so vol van U, dat ek lees van 'n dogtertjie van 14 jaar oud, wat so uitverkoop was aan die Here, toe hulle haar gryp en haar dwing om Jesus se naam te verloon, of hulle sit haar op 'n brandstapel, het daai jong dogter omgedraai en gesê, ek kies Jesus, brand my maar. Want hierdie liggaam sal sterwe, maar ek sal saam met Jesus vir ewig lewe. Daarom wil ek bid en vir U vra, Here, wees ons genadig en lei ons in U krag en in U heerlikheid, Here. En sal U ons in hierdie week wat voor lê help om die wapenrusting aan te trek van God en die skild van geloof op te neem en die swaard van die Gees. Leer ons U woord, Here. Daarom dank ek U dat ons U woord het
En staan ons dan so elke mag van duisternis teë deur dit wat U gesê het, want U woord is onherroepelik die waarheid. En niks kan dit ooit weer lê nie. Ek eer U daarvoor en ek loof U in Jesus se almagtige naam. En die volk van die Here sê amen. Mag die Here jou seën in hierdie week gaan en leef hierdie boodskap uit en hier's lekker koffie en kom ons drink so 'n bietjie koffie en tee saam en